Goeiedag vriende, baie welkom by vanoggend se erediens geleentheid waar ons ook die woord van die Here sal oopmaak en daaruit sal leer. Kom ons maak net ons harte stil voor die Here. Here, baie dankie vir 'n geleentheid vanoggend waar ons u woord, u verordeninge, u wette, u insettinge sal bestudeer, ook dit wat Daniël 5 vir ons leer, en ek wil vra Here dat ons onsself sal meet aan die woord van God vandag en dat u, o Heilige Gees, tot ons hart sal spreek. U is die een wat ons harte oopsny. U is daardie tweesnydende swaard wat u gebruik, die woord van God, en u dring deur. U maak skeiding tussen siel en gees en gewrigte en murg, en u is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. En wil ek vra dat u, o Heilige Gees, die woord van God vanoggend sal gebruik, sodat u naam verheerlik sal word daardeur. Here, laat die woorde van my mond, die oordeenking van my hart voor u aangesig welbehaaglik wees, o Here, my rots en my verlosser. Geliefde gemeente, genade vir u en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus word u geskenk en ryklik vermenigvuldig deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Nou, u kan die woord van die Here oopmaak by Daniël 5 so lank. Daniël 5, maar ek wil graag vanoggend net weer eens die wet aan die voorhou, die wet soos ons dit vind daar in Exodus hoofstuk 20, en ek gaan saam lees, of ek gaan lees vanaf vers 1 af tot en met vers 17. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God in jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom ons doen belydenis van ons algemene ongetwyfelde Christelike geloof, soos ons dit ook vind in die 12 artikels van die apostoliese geloofbelydenis. Kom ons lees dit. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore seun, ons se Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het in die onderste dele van die aarde, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Dit is wat die artikels van die geloofsbelydenis betref. Ek vertrou dat jy dit in die hart saamgesê het, en dan het ons ook die wet vanoggend behandel,
want ek voel dit is ook belangrik, terwyl ons Daniël 5 gaan lees, en ons tema vanoggend dan nou is, geweeg deur die wet en te lig bevind. Nou, u kan die woord van die Here oopmaak by Daniël 5, en ons gaan daarso saam lees vanaf vers 22. Daniël 5 vers 22, en ons gaan lees tot by vers 28. Die opskrifie van Daniël 5 is die fees van koning Belsasar en die hand teen die muur. Kom ons lees vanaf vers 22. Maar u Belsasar, sy seun, het u hart nie verneder nie, alhoewel u dit alles weet. Maar u het u verhef teen die Here van die hemel, en teen die voorwerpe van sy huis het hulle voor u, en die voorwerpe van sy huis het hulle voor u gebring, en u en die maghebbers, die vroue en die byvroue het wyn daaruit gedrink, en u het die gode van silwer en goud, koper en yster, hout en klip geprys, wat nie sien en nie hoor en nie weet nie, maar die God in wie se hand u asem en voor wie al die paaie is, hom het u nie vereer nie. Toe is deur hom die deel van die hand gestuur, en hierdie skrif geskrywe, en dit is die skrif wat geskrywe is, mene, tekel, ufasin. Dit is die uitleg van die woord, mene. God het u koningskap getel, en daar 'n einde aangemaak. Tekel, u is op die weegskaal geweeg, en te lig bevind. Peres, u koninkryk is verdeel, en aan die Meders en Perse gegee. Ons lees tot sover in die wonderlike woord van die Here. Nou, ek wil graag met u praat na aanleiding van die 27ste vers, wat sê, tekel, u is geweeg op die weegskaal en te lig bevind. Ons praat vanoggend oor die tema geweeg deur die wet en te lig bevind. Nou hier in die 5de boek van Daniël wat ons gelees het, lees ons die geskiedenis van koning Belsasar. In een enkele hoofstuk, hierdie hoofstuk 5 van Daniël, sien ons alles wat ons wil weet van koning Belsasar. Die Bybel vermeld nie meer van hom nie. Alles wat ons moet weet van Belsasar is in hierdie gedeelte van Daniël. En 'n vinnige blik op hierdie kortstondige loopbaan van koning Belsasar is al wat ons het. Hy verskyn op die toneel hier in hoofstuk 5 en hy verdwyn weer net so vinnig van die toneel af hier in hoofstuk 5. En ons lees van sy fees, ons lees dat dit 'n fees is wat hy gehou het vir die 1000 maghebbers wat hy gehad het, hoe hy wyn saam met hulle gedrink het. En ons weet dat in daardie dae van die ooste 'n fees maklik 6 maande lank kon duur. Ons lees daar in Ester, dan lees ons van Ahasveros, koning Ahasveros van Persië, se fees wat hy in die vesting Susan gehou het. En daardie fees was 180 dae lank. Amper so lank soos die inperking nou al is. Ja, miskien bietjie langer al. Maar hoe lang koning Belsasar se fees al aan die gang was, weet ons nie. Maar ons weet dat op die hoogtepunt, daar in Daniël 5 vers 2, by die genot van die wyn, Belsasar bevel gegee het om die goue en die silwer voorwerpe te bring wat sy vader Nebukadneser uit die tempel van Jerusalem gaan haal het en weggevoer het, sodat die koning Belsasar, sy maghebbers, hierdie 1000 maghebbers van hom, sy vroue en sy byvroue daarin kon drink. En terwyl hulle dit doen, terwyl hulle die wyn gedrink het, sê vers 4, het hulle die gode van goud en silwer, koper en yster, hout en klip geprys. En dan lees ons in vers 5, op dieselfde oomblik, terwyl die vingers, of terwyl hulle die gode van hout en yster en klip geprys het, en daar vingers van 'n mens se hand tevoorskyn gekom, en geskrywe teenoor die kandelaar op die kalk van die muur. En die koning het die deel van die hand gesien, wat geskrywe het. En ons weet nie watter tyd van die nag of die dag dit gebeur het nie, maar waarskynlik was die gaste teen hierdie tyd al goed onder die invloed van die drank. Hulle was so vrolik geweest, maar hulle was nie so vrolik dat hulle nie die hand gesien het en verskrik geword het as gevolg van hierdie hand nie. En die Bybel sê vir ons dat die gewrigte van die koning se heupe het losgeraak, sy knieë teen mekaar geslaan. Sy gedagtes het hom verskrik, daarom vers 6. En toe stuur koning Belsasar sy wysste manne
Hulle probeer hierdie skrif ontsyfer, maar niemand kon nie. Die koning was so verskrik dat hy beloof het dat enigiemand wat die skrif kon ontsyfer as derde in rang in die koninkryk sou regeer. Hy was baie verontrus gewees. Hy was totaal uitgestres, kan ons maar sê. En uiteindelik in die middel van hierdie konsternasie, waar hulle die hand gesien het en almal verward was hieroor, kom die koningin binne en sy gee hierdie raad vir die koning. Sy sê, koning Belsasar, daar in die tyd van die vader koning Nebukadneser was daar 'n man gewees, sy naam was Daniël gewees, en hy het koning Nebukadneser se drome uitgelei. Miskien kan hy vir jou sê, wat beteken hierdie woorde? En hierdie Daniël, hy kon dit uitlei, want hy was vertroud met die skrywer. Hy was vertroud met daardie hande wat die woorde geskryf het. Hy het sy Vader in die hemelse handskrif herken, en wat dit beteken het hy geweet, want in Daniël 5 vers 26 gee hy die uitleg. Mene, God het die koningskap getel en daar 'n einde aan gemaak. Tekel, u is op die weegskaal geweeg en te lig bevind. Peres, u koninkryk is verdeel en aan die Meders en Perse gegee. Ek dink as iemand 'n uur vroeër, voordat hierdie hand geskryf het, maar net 'n uur vroeër, die koning gewaarsku het en gesê, o koning, u moet u bekeer van die verkeerde weë, die uur van afrekening gaan kom, dan sou ek gedink het, hy sou niks daaraan opgegee het nie. As iemand vir hom sou sê, koning, die tyd het gekom dat jy op die skaal moet klim en dat jy geweeg gaan word, sou hy daardie persoon uitgelag het. Hierdie koning Belsasar wat ewe skielik verskrik geword het, wat die gewrigte van sy heupe losgeraak het en sy knie teen mekaar geklak het. Maar nou die uur gekom, nou die hand geskrywe, nou is die uitslag bekend gemaak van koning Belsasar se oordeel. Die vonnis is spoedig opgelê, en in dieselfde nag, sê vers 30, is koning Belsasar gedood, die koning van die Galdeërs. Daardie nag het Belsasar se bloed gemeng met die wyn van die feesmaal. Die oordeel het soos 'n regter se hamer op die oomblik neergekom, skielik, in 'n oogwink, in 'n oomblik, onverwags, kom dit neer hier op Belsasar, en ons lees nie weer van hom nie. In hoofstuk 5 verskyn hy op die toneel. Hy het 'n feesmaal en hy verdwyn weer van die toneel. Niemand dink weer aan hom nie. En vriende, 99% van alle oordeele kom op hierdie selfde manier. Die dood kom skielik, die dood kom onverwags. En miskien sê jy vanoggend, dominee, ek hoop nie jy probeer my vergelyk met hierdie heidense koning Belsasar nie. En dan wil ek vir jou sê dat iemand wat met bose dinge besig is in hierdie dae waarin ek en jy nou leef, met die tekens van die tye wat al hier rondom ons is, veel erger daartoe is as hierdie bose koning Belsasar. 1 Timoteus 5 vers 24, die sondes van sommige mense is baie duidelik en gaan voor hulle uit tot die oordeel, maar ander volg eers daarna. Ons lewe in 'n land vol Bybels. Ons lewe in 'n land waar jy die Bybel by die naaste skryfbehoefte winkel kan gaan koop vir R100. Jy kan die Bybel app op jou foon verniet aflaai in amper enige taal wat jy dit wil hê. Jy kan kies tussen die verskillende weergawe ook nog. En as jy nie 'n foon het nie, as jy nie geld het vir 'n gedrukte weergawe, die Bybel, die woord van God nie, is daar mense in hierdie gemeente wat te graag vir jou 'n Bybel verniet in jou hand sal gee, as jy maar gewillig sal wees om God se geskrif te lees en op daardie waarskuwings ag te slaan voordat die hamer van oordeel neerkom op jou en dit vir ewig te laat is. Ons leef in die volle lig van die evangelie in ons tyd. Ons leef aan hierdie beter kant van die kruis. Maar Belsasar het meer as 500 jaar aan die ander kant van die kruis geleef. Hy het nie soos ek en jy duidelik gehoor van Jesus nie. Hy het nie gehoor van die Seun van God nie. Al het hy, soos alle mense sekerlik ten minste een kans in die lewe gehad om ag te slaan op die woorde en die dade van God, sê Psalm 19. Ja, hy het gehoor, maar hy het nie afgeslaan nie. So die eerste gedagte sien ons, en daar's vanoggend net 3 gedagtes. Die eerste gedagte sien ons, hy is geweeg deur die wet en te lig bevind. Ons tema, maar hierdie woordjie geweeg. Dit kry ons uit vers 27, tekel, u is geweeg en te lig bevind. Daniël 5 vers 22 sê, maar u Belsasar, sy seun,
het u hart nie verneder nie, alhoewel u dit alles weet. Almal wat geweeg word, het iewerste in hulle lewe 'n kans gehad. U het dit alles geweet. As jy nou 'n bietjie teruggaan in die geskiedenis, dan is Belsasar Nebukadneser se seun, sê hierdie woord vir ons. Nou in werklikheid was hy sy oupa gewees, maar in daardie tyd was dit die gebruik gewees om die kleinseun ook as seun van te identifiseer. Aangesien daar nie woorde in hierdie semitiese taal was om seun en kleinseun heeltemal van mekaar te onderskei nie. En die geskiedenis leer vir ons dat Belsasar ongeveer 15 jaar oud moes gewees het toe Nebukadneser van sy waansinnigheid genees is en herstel is. Jy sal onthou van die boom. Nebukadneser het gedroom hy's 'n boom en hierdie boom is afgekap en hy moes soos die diere gras eet en sy hare en sy naels het gegroei totdat hy in sy koningskap herstel is, omdat hy erken het dat die Here God is en dat hy aanstel wie hy wil en wie hy af wil haal van die koningskap doen hy. Dit moes Nebukadneser besef. En koning Belsasar was 'n seun van omtrent 15 jaar oud gewees toe Nebukadneser hierdie proklamasie uitgevaardig het in Daniël 4 vers 2. Dit behaag my, sê koning Nebukadneser, die grote koning Nebukadneser. Dit behaag my om die tekens en wonders wat die Allerhoogste God aan my gedoen het te verkondig. Dan sê Daniël 4 vers 37, nou prys ek Nebukadneser en ek roem en eer die koning van die hemel. Al sy werke is waarheid en sy paaie is reg. Hy kan verneder die wat in hulle trotsheid wandel. Dit het Nebukadneser geproklameer toe hy tot sy sinne gekom het. Hy het erken, God is in beheer. En dis woorde waarvan Belsasar beslis moes kennis geneem het. Die groot en magtige koning Nebukadneser, die magtigste man op aarde op daardie stadium, het hierdie woorde geuiter. Dis sy eie oupa wat dit geuiter het en as hy praat, dan neem mense kennis. En koning Belsasar moes ook kennis geneem het toe die grote koning Nebukadneser gesê het, God in die hemel, die Allerhoogste, hy is koning oor alles. Maar ons lees dat Belsasar dit nie gedoen het nie, want vers 22 sê, maar u Belsasar sy seun, het u hart nie verneder nie, alhoewel u dit alles weet. Belsasar het die getuienis gehad van 'n oupa. Hy het miskien 'n wyse raadgewer gehad in Daniël, want ons weet Daniël was nog steeds in die regering gewees daardie tyd. Hy het nie die Bybel gehad nie. En selfs ek dink as Daniël vir ons skrifgedeeltes sou gegee het wat reeds deur die Heilige Gees neergepen was in hierdie tyd, dele van die Ou Testament, het hy dit waarskynlik nie geglo nie, net soos hy nie sy oupa geglo het nie. Nou, Belsasar het nie duisende evangeliese preke met die druk van 'n knoppie op sy selfoon of op die rekenaar tot sy beskikking gehad nie. Hy het nie die volle Bybel op sy selfoon gehad en sy eie taal met die druk van 'n knoppie tot beskikking gehad nie, wat hom miskien na Jesus sou kon lei nie. Maar jy het, en ek het, ons lewe aan die beter kant van die kruis. Ek wil amper sê die makliker kant. Sê jy vir my, moenie my vergelyk met hierdie koning nie. Ek kan jou nie vergelyk met hierdie koning nie. Jy het 'n baie beter kans om die Here Jesus aan te neem. Hy is geweeg en te lig bevind. Hoe vind die Here jou? Nie vir my vertel dat ons beter as daardie koning is en jy oor sondaar wat aanhou om te sondig. Dit sal vir jou veel erger wees as daardie koning. Jy het baie meer kanse gehad as wat hy gehad het. Lukas 10 vers 13, wee jou Chorazin, wee jou Betsaida, wat as in Tyrus en Sidon daardie kragtige dade plaasgevind het, wat in julle plaasgevind het, dan sou hulle lankal in sak en as gesit en hulle bekeer het. Maar vir Tyrus en Sidon sal dit in die oordeel verdraagliker wees as vir julle. Dit sê vir my dat daar erger oordeele sal wees oor die wat meer kanse gehad. Al hierdie dinge het eeue terug gebeur. Maar kom ons kom terug by hierdie jaar. Kom ons kom terug by vandag. Nie by 'n koning wat reeds vir 2500 jaar al smarte in die doderyk ervaar nie, maar by ons wat luister na hierdie preek. Miskien is dit die laaste preek wat jy sal hoor. Want die een profeet het ook gesê, maak jou klaar om jou God te ontmoet. Amos 4 vers 12. Sien in jou gedagtes nou, terwyl ek nou met jou praat, dat daar skale afkom van die troon van God af,
Hulle is vas aan die troon self, want God is die regter. Hy is die een wat oordeel. En ek en jy gaan geweeg word, en ek sal so ver gaan om te sê dat die gehoor, daardie engele wat luister en wat insien en kyk na alles, baie ernstig lyk op hierdie stadium, want hierdie is nie 'n ligtelike saak nie. Daar is geen plek vir ligsinnigheid en grappies nou nie. Daar is geen onverskilligheid en onergelikheid en sê ek sal later jou daaromtrent hoor nie. Geen skouers wat opgetrek kan word tydens hierdie weegsessie as die weegskale afkom nie. Sommige mense maak hulle eie weegskale. Dis hulle wat 'n beeld van God het wat hy nie is nie. Hulle dink God is net liefde. Hulle dink God is nie toornig oor sonde nie. Maar op die ou einde moet alle mense in God se weegskale gemeet word. Die weegskale van die heiligdom van God. En sondaars probeer altyd hulle eie standaard stel. Hulle meet hulle self aan mense wat hulle dink erger as hulle is. Ons is nie so erg soos koning Belsasar nie. Ons is nie so erg soos hierdie of daardie diktator nie. Ons is nie so erg soos daardie reeksmoordenaar wat in die tronk sit nie. Ons is nie so erg soos daardie een wat gesteel het nie. Maar dit sal nie tel in die dag van afrekening nie. Want elkeen sal vir homself rekenskap gee, sê die woord van God. Nou sal ons kyk, waarteen word ons gemeet? Wat is die standaard van God? Wat is wat die weegskale is? Die standaard van God. En dit is die wet van die Here. Die wet van die Here is 'n gewig. En hy bring die weegskaal in ongebalanseerdheid. Wat is daar wat hom weer reg trek? Wat is daar? Die wet is die gewig. En daarom kom ons in die tweede gedagte vanoggend by geweeg deur die wet en te lig bevind. Weer die tema, geweeg deur die wet en te lig bevind. En dan hierdie woorde, ons het klaar gekyk na geweeg. Ons kyk na hierdie woorde deur die wet. En ons kry dit ook uit Daniël 5 vers 27, tekel, u is op die weegskaal geweeg. En ek wil die aandag vestig op die feit dat God op die kliptafels die wet geskryf het. Met die vinger van God het hy dit geskrywe. Net soos wat hy dit daar teen Belsasar se muur geskrywe het, op die kalk van sy paleis se muur. En hier is die enigste twee boodskappe wat God aan die mens geskryf het met sy eie vinger. Daniël 5 vers 24, toe is deur hom die deel van die hand gestuur en hierdie skrif geskrywe. Dis die een keer. Maar God het ook die wet, daardie 10 gebooie by Exodus 20, dit het hy ook geskrywe, sodat die wet hardop voor die volk gelees kon word, in hulle teenwoordigheid uitgespreek kan word. En as hulle bekend sou word in ons tyd, dink ek, dat as God self weer met die mens sou praat, hardop en direk sou praat met die mens, dat daar baie opgewondenheid sal wees, daar sal nuuskierigheid wees, daar sal 'n afwagting wees. Vir 400 jaar na Maleagi, tussen die twee testamente, was God stil. God het nie gepraat nie, niks is in die Bybel vir ons opgeteken nie. En daarna is die Nuwe Testament geskryf en daarna, verbykans 1900 jaar is God weer stil. Hy het nie geskryf nie. Geen nuwe geïnspireerde boodskap is by God se woord bygevoeg, die wet van die Here sedert daardie Openbaring neergeskryf is deur die geliefde apostel Johannes op die eiland Patmos min of meer in die jaar 90 na Christus nie. Niks meer bygeskryf. Nou gretig sou alle mense nie luister as God self een keer weer direk sou praat en met sy hand ietsie skryf vir ons nie. En tog vergeet mens dat God klaar geskryf het, dat die Bybel God sy eie woord is, dat dit net so sy woord vandag is, as wat dit vir Belsasar was, as wat dit vir die disippels was, as wat dit vir ons is. As wat dit soveel jare gelede geskryf is. Die wet wat op die berg Sinaï gegee is, het niks van sy plegtigheid verloor nie. Want tyd kan nie sy autoriteit of sy outeurskap erodeer. Dit bly altyd dieselfde. Dis vir ewig tot ewig vas, die woord van God. Ek kan sommer vanoggend iemand hoor sê, ek word nie geweeg deur daardie ou wet wat vir Israel gegee is nie. Dit is Ou Testamenties. Sommige sal sê, ek glo nie daarin nie.
Vir jou wil ek sê, jy kan maar hare kloof soos wat jy wil, oor baie dinge, oor ander dele in die Bybel, oor Jonas se vis, en hierdie tipe van ding, maar oor die morele kode, die morele waarde van die 10 gebooie, die wet van God, kan geen mens wat waarlik eerlik met homself is, stry oor nie. Selfs die heiden, selfs die ongelowige, die ateïs wat die wetgewer, God, die regter, spot, en ook Jesus wat ons red van die vloek van hierdie wet, kan nie anders as om te erken dat die morele kode van die wet reg en goed is nie. Enige iemand sal vir jou sê om egbreek te pleeg, om moord te pleeg, om te steel, om te lieg, is nie goeie dinge nie. Enige iemand sal dit vir jou sê. Want hoor wat sê Romeine 2 vers 14. Want wanneer die heidene, die wat God nie ken nie, wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle self 'n wet. Al het hulle geen wet nie, omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskrywe staan, terwyl hulle gewete saam getuienis gee, en die gedagtes mekaar onderling beskuldig of ook verontskuldig. Die wet is nie net vir Israel gegee nie. Dit is nie in Israel gegee nie, maar in die wildernis, by die berg van God. En as sulks is dit nie die gebooie vir God, net vir die volkie Israel nie, maar vir alle nasies oor alle eeue heen. En as God hierdie wêreld gemaak het, dan moet hy ook sommige wette maak om dit goed en reg te bestuur. Om die lewe veilig te maak, het ons wette nodig. Daar moet goeie wette wees, want daar is geen vooruitstrevende land waar daar nie goeie wette in plek is nie. Daar moet goeie wette in plek wees. En dis God se wet wat goed is, wat in plek is. Dit het van bo gekom. Selfs die heidene, die ateïste moet erken, dit is rein wette. Lande van reg oor die wêreld het dit aanvaar as die fondasie van hulle wetgewing. Psalm 19 vers 8 sê die wet van die Here is volmaak. Dit verkoop die siel. Die getuienis van die Here is gewis. Dit gee wysheid aan die eenvoudige. Die bevele van die Here is reg. Hulle verbly die hart. Die gebod van die Here is suiwer. Dit verlig die oë. So die vraag wat in jou en aan my gestel word vanoggend is, hou ons hierdie wet van die Here? Voldoen ons aan die vereistes van die wet? Is die weegskaal reg getrek? As God ons gemaak het, en ons weet hy het ons gemaak, dan is dit reg om daardie wet te maak waarin ons moet voldoen. En as God daardie wet gemaak het, dan is daardie wet goed en reg, want God is goed en reg. En as ons nie aan hierdie wet voldoen nie, dan sal dit vir ons beter wees dat ons nooit dit gehad het nie, want dan sal dit ons veroordeel. So die wet is reg. Maar is jy reg met die wet? Hoekom is hierdie wet perfek? Kom ek sê vir u, hoekom is die wet perfek? Die eerste gebod wys ons heen na die skepper van hemel en aarde. Dit het in doel om hom, die voorwerp van ons liefde, van ons eerbied te maak. So die wet is goed en reg. En as hy ons skepper is, as hy die een is wat ons onderhou, dan moet ons hom alleen so behandel, asof hy die skepper is en die onderhouer van ons lewe. As hy die asem wegvat, dan sterf ons. Daar is geen ander een nie. En daarom verbied die tweede gebod enige ander afgodsaanbidding. Want daar is net een God. Ons mag nie beelde maak en ons daarvoor neerbuig nie. Daarom is die wet goed en reg. Die derde gebod verbied lastering. Dis nie 'n goeie ding nie, daarom is die wet goed en reg. Die vierde gebod gee 'n vasgestelde tyd vir aanbidding. En as daar 'n God is, dan moet hy sekerlik aanbid word, en verseker is dit net geskik dat die uiterlike eerbetoon aan die Here ons innerlike liefde vir hom reflekteer. En as God aanbid moet word, dan is dit net gepas dat daar 'n spesifieke tyd daarvoor eenkant gesit word, wanneer almal hom in harmonie saam aanbid by 'n erediensgeleentheid sonder enige onderbrekings. En een dag in die week is sekerlik nie te min gevra nie, of te veel gevra nie. Die wet is dus goed en reg. En hierdie 4 gebooie word saamgevat in die eerste deel van die opsomming van die wet, soos Jesus dit vir ons gee, Matteus 22 vers 37. En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dis die eerste en die groot gebod.
En dan kom die 5de tot die 10de gebod van die 10 gebooie, wat opgesom word in die volgende woorde van die Here hier in Matteus 22, vers 39. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie 2 gebooie hang die hele wet en die profete. So die 5de gebod definieer dan daardie spesifieke pligte wat ons het teenoor die familie, met ander woorde ons familiebande. So die wet is goed en reg, want dit is goed dat ons bande het met ons familie en dat ons daardie bande goed onderhou. En dan kom ons by die 6de tot die 10de gebod. Dit gaan oor lewe, dit gaan oor kuisheid, dit gaan oor eiendom, dit gaan oor karakter wat bewaar en gerespekteer moet word. En terwyl die grootste oortreding in elke voorbeeld verbied word, naamlik moord en egbreek en diefstal en valse getuienis en begeerte, dan weet ons, hierdie wet is goed en reg. Elke ergste oortreding sluit al die vorige oortredings in van daardie soort. Moord sluit elke oortreding in teen lewe. Egbreek sluit elke oortreding in teen kuisheid. Diefstal sluit elke oortreding in teen die eiendom van iemand anderste. Valse getuienis sluit elke oortreding in verband met leentaal. Kan jy sien dat die wet goed en reg is? Dit dek alles. Die wet word dan perfek, want die sirkel word voltooi, daar met die laaste en die 10de gebod, jy mag nie begeer nie. Want al hierdie dinge word gebreek as ons begin begeer, en ons gee toe aan hierdie begeerte. Hierdie 10de gebod sluit al die slegte begeertes in, en so word die morele kode, die wet van God voltooi. En hoe sien ons dit prakties? Ons sien dit prakties in die lewe van koning Dawid, daar die goeie koning, maar hy het sonde gehad, en hy het sonde gedoen met Batseba, omdat hy begeer het. Hy het begeer, toe hy haar sien. En toe pleeg hy egbreek, met sy beste vriend se vrou. En hy lieg daaroor, en hy steel haar vir homself. En hy pleeg op die ou ende moord. En daardeur doen hy sy ouers wat hom groot gemaak het oneer aan. Sy godsdienstbeoefening lei skade. Dit lei onder hierdie sonde van hom, want daai gemeenskapsverhouding met God is verbreek, want julle ongeregtigheid het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God. Want die naam van die Here word deur sy sonde oneer aangedoen, die 3de gebod. En hy buig vir daardie afgod van Welis, die 2de gebod. En God is nie meer die primêre voorwerp of onderwerp van sy liefde, sy eerbied en sy aanbidding nie. Eerste gebod. En tereg sê Jakobus in Jakobus 2 vers 10, wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het dan almal skuldig geword. So die wet is dus goed en reg, wat die hele wet betref. Maar waar het Moses dan nou hierdie wet gekry? Want as hierdie wet nou so goed en wonderlik en reg is, iemand moes dit toch uitgedink het. Dit het van bo af neergedaal. God het dit met sy vinger geskryf, soos wat hy die oordeel geskryf het daar aan die muur, aan koning Belsasar se feesmaal, die onthaal wat hy gehad het. So waar het Moses het gekry? Nie by die Egiptenaars nie, nie by die Assiriërs of die Babyloniërs of die Meders of die Perse en ander omringende nasies nie, want hulle was afgodsdienaars. Hulle het nie die Here gedien nie, en die 2de gebod verbied dit juis om afgode te dien. So ook die latere Grieke en die Romeine, afgodedienaars. So Moses het dit nie by hulle gekry. Selfs die wysste filosofe van Griekeland en Rome het nooit so perfekte morele kode gegee, wat so reg en so goed is, as wat die wet van die Here is, wat alles omvat. Wat alles sonde dek nie. Waar het Moses soveel jare voor hierdie nasies hulle bestek gehad het hierdie wet gekry, wat die wysheid van selfs die verligste filosofe by verre oortref, van latere eeue selfs. Want Moses het geleef in vroeëre eeue, in die tye wat deur geleerdes vandag as relatief barbaars beskou word. Maar hy het 'n wet ontvang wat so goed en reg is, dat al die geleerdheid wat in die eeue sou kom, daarin geen fout kon vind nie. Waar het hy dit gekry?
Hy kon nie so ver boosheid uitstyg dat hy dit self sou kon uitdink nie. Daar kan net een plek wees. Hy het dit by God gekry uit die hemel uit. Die 10 gebooie, die wet van Moses, het nie hulle oorsprong in Moses gehad nie, ook is hulle nie meer weggedoen toe die wet in Christus vervul is nie, en baie seremoniële dinge soos die offers, die voortdurende offers met die diere, nie meer nodig was nie. Nee, dit het na ons toe ook neergedaal, voltooi en perfek, reg, en al manier hoe dit na ons toe kon kom, is dat God het met sy vinger op die kliptafels van Moses gegee en deur Moses na ons toe gekom het. En die westerse regstelsel, ja ook in vele oosterse lande, is op hierdie morele wet geskoei. En in 'n land waar dit baie streng toegepas word, is daar vrede en daar's geregtigheid, daar is liefde. Goed, sal mense nou sê, dis so, dis wonderlik, die wet kom van God af, die wet is reg en goed, maar het dit dan nou nie verval nie? Die vriende, dit het nie verval nie. Juis omdat dit so goed en reg is, juis omdat dit so perfek is, deur alle eeue heen, is dit die morele kode. Dit wys vir ons dat ons sonde in ons lewe het. Heidelbergse Katekismus vraag 115 sê vir ons, die wet is ons tigmeester na Christus toe. Dit bring ons nou by die laaste gedagte, die derde gedagte, geweeg deur die wet, en dan hierdie woorde te lig bevind. Daniël 5 vers 27 tekel, u is op die weegskaal geweeg en te lig bevind. So dit lyk of sommige mense dink, ons is nou verby die wet. Nee, ons is nou nie genade, ons het nie meer die wet nodig nie. Maar wat het Jesus gesê? Matteus 5 vers 17 in sy beroemde preek, daar in die berg, sê hy, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of een titteltjie van die wet ooit verbygaan, totdat alles gebeur het nie. En die gebooie wat die Here aan Moses op die berg gegee het, is net so bindend vandag as die tyd toe hulle voor die volk gelees het op daardie 2 kliptafels. Die wet is nie gegee in Israel nie. Die wet is gegee op die berg van God, daar in die wildernis. Dis nie net vir Israel nie, dis vir ons ook, vir al die nasies. Jesus het nooit die wet en die profete veroordeel nie, maar juis die wat hulle nie gehoorsaam nie. 1 Johannes 2 vers 4, hy wat sê, ek ken hom, ek ken vir Jesus en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leienaar, en in hom is nie die waarheid nie. Wat is hierdie gebod? Johannes 13 vers 34 sê, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Dit is presies Matteus 22, die samevatting van die wet. En die feit dat Jesus nuwe gebooie gegee het, maak nie dat ons die oue afskaf nie, dit het net die oue kom versterk. En Jesus het veral deur sy bergpredikasie, daardie beroemde preek van hom teen die berg, kom wys dat die 10 gebooie nie negatief is nie. Dis nie jy mag nie, jy mag nie, jy mag nie, maar dis positief. Positief in die sin om jou God en jou medemens lief te hê. As almal maar net mekaar sou lief hê. Luister waarmee eindig die Ou Testament. Eindig die Ou Testament. Maleagi 4 vers 4, dink aan die wet van Moses. Waarvan praat hy? Hy praat van die 10 gebooie. Dink aan die wet van Moses my knegt, wat ek hom beveel het op Horeb vir die hele Israel, insettinge en verordeninge. Kyk, ek stuur julle die profeet Elia, voordat die groot en vreeslike dag van die Here aanbreek, en hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders, en die hart van die kinders tot hulle vaders, sodat nie hoef te kom in die land met die bandvloed tref nie. Met hierdie woorde lyk dit nie vir my of die wet van Moses afgeskaf is nie. Hoe meer mens die Bybel bestudeer, hoe meer kom mens agter dat die ou waarhede van die woord van God, soos byvoorbeeld die wet, belangrik is om te verkondig. Hoekom? Want Galasiërs 3 vers 23 sê, voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit by die oog op die geloof wat geopenbaar sal word. Die wet was dus ons tigmeester na Christus toe, sodat ons geregverdig kan word uit die geloof. En dis hoekom dit so belangrik is om die wet gereeld te herhaal, sodat mense dit kan hoor.
sodat die geloof in hulle gewerk kan word om die Here Jesus aan te neem. Want die wet moet hulle laat besef dat my weegskaal is nie reg getrek nie. Die wet weeg swaarder as wat ek is. Mense moet verstaan dat die 10 gebooie steeds bindend is en dat daar steeds 'n straf vir die verbreeking daarvan. Ons soek nie 'n evangelie van sentimente nie. Ons soek 'n evangelie wat vas is en die wet verskaf ons hierdie vastigheid. Jesus se preek op die berg het nie die 10 gebooie tot niet gemaak nie. Hy het juist daarop uitgebrei. Hy het byvoorbeeld gesê Matteus 5:27, julle het gehoor dat aan die mense van die ou tyd gesê is, jy mag nie egbreek nie. Dan noem hy die 7de gebod. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg het. En as jou regter oog jou laat struikel, ruk dit uit, gooi dit weg van jou af. Want dit is vir jou beter dat een van jou lede vergaan en nie jou hele liggaam in die hel gewerk word nie. Jesus het in Matteus 22 gesê, die wet is opgesom om God lief te hê, daardie eerste 4 gebooie, en jou medemens lief te hê, daardie laaste 6 gebooie. Paulus het gesê in Romeine 13 vers 8, hy wat 'n ander lief het die wet vervul. Want jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en watter ander gebod ook al, word in hierdie woord saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie, daarom is die liefde die vervulling van die wet. Sien, Paulus het nie die wet afgeskryf nie, hy kom toevoeg, hy kom sê dit is soveel dieper as wat ons ooit dink. Dit gaan nie net om oor iemand dood te maak nie, maar dit gaan om iemand in jou hart te haat. Dit gaan nie net om egbreek te pleeg en van jou vrou te skei nie, maar dit gaan daaroor dat ek begeer met my oë en kyk na iemand anderste. Dit gaan nie daaroor net dat ek 'n valse getuienis in 'n hof sal aflê nie, maar dit gaan oor alle leuntaal. Dit gaan oor die hele morele kode. Maar beteken dit dat die detail van die wet van liefde ophou bestaan het? Hou 'n vader op om reëls te gee vir sy kind omdat hy hom lief het? Here het ons lief. Hy sê ons moet mekaar lief hê. Hy sê ons moet hom lief hê. Hou die wet dan op om te bestaan? Nee. Verbrand die regering sy wetboeke omdat die mense ewe skielik patrioties geword het? Lief vir hulle land? Nee, die wetboek bly daar. Dit is die fondasie. Dit is die fundament waarop die samelewing gebou moet word. En tog praat mense asof die wet vir Christene nie meer geld nie, omdat hulle nou ewe skielik vir God lief het. Romeine 3 vers 31, maak ons dan die wet tot niet deur die geloof? Nee, sê Paulus, stellig nie. Inteendeel, ons bevestig die wet. Die gebooie is nodig. En solank as wat ons hulle gehoorsaam is hulle vir ons nie swaar. Dis nie 'n swaar pak wat ons moet dra nie. Maar sodra ons wil wegbreek van hulle, sodra die gras aan die ander kant groener is, dan word dit vir ons heininge wat ons gehokkel. En daarvan nou mense nie. Maar dit sou belangrik wees om te let daarop dat selfs perde wat ingebreek is, steeds tooms nodig het. Psalm 32 vers 8, ek wil jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil raad gee, my oog sal op jou wees. Wees nie soos 'n perd, soos 'n muilesel wat geen verstand het nie, wat 'n mens moet tem met toom en teel as hy tuig, anders kom hy nie naby jou nie. Sluit af. Die woord hier in Daniël 5 sê vir ons, tekel, u is op die weegskaal geweeg en te lig bevind. En ons het na Belsasar gekyk. Hy was geweeg en te lig bevind. En miskien sê jy vanoggend, dominee, ek hoop jy probeer my vergelyk met daardie Belsasar, daardie heidense koning nie. Maar dan wil ek vir jou sê, ons het die volle lig van die evangelie. Die Bybel is met 'n knoppie beskikbaar op jou foon. Enigiemand sal vir jou Bybel koop as jy maar net een sal vra. En terwyl Belsasar vir 2500 jaar al smart en doderyk beleef, is daar vir ons nog 'n kans. Daar's nog 'n kans in hierdie lewe. Jy het al hoeveel preke van die evangelie gehoor. Jy het die Bybel tot jou beskikking. Jy het die Bybel app. En as jy tog nie die Here ten volle dien nie, dan is jy baie erger as hierdie koning Belsasar.
En daarom die tema vanoggend, geweeg deur die wet en te lig bevind. In die eerste gedagte het ons gekyk na geweeg, daardie woord geweeg. Nou op die einde van die dag word ons in God se weegskaal geweeg. Hebreërs 9 vers 27 sê, net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe, daarna is die oordeel. Dis by daardie oordeel wat mense geweeg word. Hierdie weegskale is God se weegskale. Dis sy eie standaard. En sondaars probeer altyd hulle eie standaard opstel. Hulle vergelyk hulle met ander mense, terwyl hulle eintlik net hulle self aan die standaard van God moet neem. Wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Hulle sê ons is daarom nie so erg soos Belsasar nie. Ons is daarom nie so erg soos daardie reeksmoordenaar of daardie dief nie. Ons steel daarom nie. Maar dit sal nie tel aan die dag van afrekening nie. Want die wet van God is die gewig, nie die ander mense nie. As ons onsself meet teen ander mense, dan kan ons maklik die skaal reg trek. Maar God se wet is die gewig wat waarlik die maatstaf is. Dis die standaard. En daardie standaard trek my in jou weegskaaltjie sommer maklik so. Ons kan nie by die Here uitkom nie. Geweeg. Die wet van God is die gewig, nie ander mense nie. En daarom het ons in die tweede gedagte gesien, geweeg deur die wet. En soos die vinger van God, daardie skrif in die muur geskryf het vir koning Belsasar, het God se vinger die 10 gebooie geskryf vir ons. Die wet wys ons dat ons nie voldoen daaraan nie. Romeine 3 vers 10 soos geskryf is, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. Hulle het almal afgewyk, saam met hulle ontaard, daar is niemand wat goed doen nie, selfs nie een nie. Ons is nie perfek nie. Maar ons het gesien, die wet is perfek. Daarom dat hy die skaal aftrek tot onder. Want die wet is perfek, dis goed en reg. Ons het daarna gekyk in die tweede punt. Die eerste gebod sê, God moet die voorwerp van ons liefde en eerbied wees. Daarom verbied die tweede gebod afgods aanbidding. Die derde gebod verbied lastering. Die vierde gebod gee 'n vasgestelde tyd vir aanbidding, want as daar 'n God is, dan moet hy sekerlik aanbid word. En verseker is dit net geskik dat hierdie uiterlike eerbetoon aan die Here ons innerlike liefde aan hom reflekteer. Ek sal wel kerk toe kom, ek sal die Bybel wil lees, want ek is lief vir die Here. Eenkant, 'n dag eenkant gesit en sekerlik eendag in die week nie te veel gevra nie. Die 5de gebod definieer daardie spesifieke pligte met betrekking tot ons familiebande. Die 6de tot die 10de gebod is om die lewe, die kuisheid, die eiendom, die karakter en bewaring te hou. En terwyl ons sien dat die grootste oortreding in elke voorbeeld uitdruklik verbied word, moord, egbreek, diefstal, valse getuienis en begeerte, sien ons dat hierdie morele kode alles omvat. Alles wat sonde insluit, verbied dit. Voldoen jy aan hierdie wet? Begin gewoonlik by 'n begeerte, die 10de gebod wat die sirkel voltooi. En na die begeerte aanvaar is en toegegee is aan, dan baar dit sonde. Dan word al die ander gebreek. Daarom dat Jakobus sê, hy wie in een opsig struikel het en almal skuldig geword. So God se wet is goed en reg, dis perfek en daarom moet ons daarteen geweeg word. En het ons in die derde gedagte gesien, geweeg deur die wet, hierdie woorde te lig bevind. Nou my liewe vriend, vriendin, is jy reg om deur hierdie wet geweeg te word. Sal jy soos die ryk man, daardie ryk jong man na Jesus toe kom in Matteus 19 vanoggend en dalk sê, goeie meester, watter goeie dinge moet ek doen dat ek die ewige lewe kan hê? Jy begeer mos die ewige lewe. En dan sê Jesus vir jou, waarom noem jy my goed? Daar is niemand goed nie, behalwe een, naamlik God. Maar as jy in die lewe wil ingaan, onderhou die gebooie, sê Jesus vir hierdie jong man, en ook vir jou. En dan vra jy hom dalk, watter? En Jesus sê vanoggend vir jou, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie. Eer jou vader en jou moeder, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Sal jy dan sê soos die jong man vandag, soos wat hy gesê het in Matteus 19 vers 20, al hierdie dinge onderhou ek van my jeug af. Baie mense sal sê, ja, ek onderhou die gebed
die gebooie. Ek onderhou hierdie wette van my jeug af. Ek is godsdienstig groot gemaak, ek het in die kerk groot geword. Ek onderhou dit. Ek hoef nie deur Jesus gered te word nie, want ek onderhou die gebooie. Onderhou jy waarlik die gebooie? Ek sal saamstem. As jy die gebooie perfek onderhou, as jy die wet van God wat perfek is, perfek onderhou, dan is dit nie 'n probleem nie. Jy het nie nodig om deur Jesus gered te word nie. As jy jou hele lewe lank van geboorte af in geen opsig gestruikel het, aan die wet nie, dan het jy nie nodig om gered te word deur Jesus nie. Maar kan jy dit sê? Kan jy sê ek is deur die wet geweeg en nie te lig bevind nie? Of sal jy ook sê ek is deur die wet geweeg en te lig bevind? Jongman, kan jy vanoggend sê ek is gereed om deur God geweeg te word, want ek het nog nooit na 'n vrou gekyk om haar te begeer. Kan jy tannie, kan jy oom al sê ek het nog nooit in my lewe 'n leuen vertel nie. Ek het nog nooit iets gesteel nie. Liewe jongman, sal jy in die skale klim en een vir een na die 10 gebooie kyk en jou daarteen weeg? Het jy jou vader en jou moeder in alle opsigte geëer? In alle opsigte. Nog nooit vir hulle gelief nie. Nog nooit iets begeer waardeur jy jou vader en moeder in oneer sou bring. Kyk of jou lewe reg is. Kyk of jy God regverdig behandel, wat die wet gegee het, wat perfek en reg is. Hy is die regter. Gaan vanoggend deur hierdie 10 gebooie eerlik en opreg en bidend. God se wet is reg en goed, is dit nie? Dit is. Dit omvat alles. Dis die morele kode, wat elke nuwe sonde wat daar op die aarde gedoen word, veroordeel. En as jy vanoggend kan sê, ek het nog nooit sonde in my lewe gedoen nie, dan is dit reg. Dan is dit reg, jy het nie Jesus nodig. Maar die woord leer vir my, almal het gesondig, en dit ontbreek hulle in die heerlikheid van God. Romeine 3 vers 23. Die woord sê vir my, die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in wie? In Christus Jesus. God se wet is reg. As hulle reg is jy reg. Die enigste manier om reg te wees, is deur die bloed van Jesus. Jy kan nie die skaap deur jou eie geregtigheid reg trek nie. Dis net die bloed van Jesus wat in die wet opweeg, wat die skaal weer reg trek. En wat jy vanoggend moet doen, my liewe sondaar, voordat die oordeel skielik oor jou kom, soos wat dit oor Belsasar gekom het. Onthou 'n uur vroeër sou hy nie kom worry oor iemand wat vir hom gesê het, jy moet voldoen aan God se standaard nie. Maar toe die hand geskryf het en die oordeel gekom het, toe was dit te laat. Miskien jou laaste kans vanoggend. Bely jou sonde voor hom. Bely jou sonde dat jy nie die wet van die Here kan onderhou nie. Dat jy Jesus nodig het om hierdie skaal reg te trek. 1 Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Maar 1 Johannes 1 vers 10 sê, maar as ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. Maak jy vanoggend God tot 'n leienaar en sê ek nie gesondig nie, ek het nie God se wet verbreek nie, ek het nog nooit sonde in my lewe gedoen nie, dan maak jy hom tot 'n leienaar. Maar as jy sê ek het iewers gesondig, dan was dit soveel jare gelede, alhoewel ons nou elke dag sonde doen, dan het jy die Here nodig. En dan moet jy vir hom sê, Here, ek het U nodig om my sonde te vergewe
en my U kind te maak. Amen. Hemelse Vader, dis ons begeerte, dat elkeen wat na hierdie woord luister, sal seker maak, voordat dit te laat is. Here, as daar so een is, wat uitroep vanoggend, en sê, U het my ook geweeg vanoggend, en ek is te lig bevind. Maar daar is vir my nog 'n kans. Ek bely my sonde voor U. Vergewe my, en gee my nuwe lewe. Dan wil ek bid dat U so een se gebed van die hart sal hoor en sien. Soos daardie sondaar wat een kant gestaan het, en sê, wees my sondaar genadig. Ek bid dat U in die genade ook so een sal aansien. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader wat hom gestuur het, en die opsoekende stem van die Heilige Gees, wat oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, praat met U vanoggend. Mag sy gemeenskap met U wees, as U hom aanvaar. Amen.